So kom ons lees saam, en voordat ons dan saam lees eintlik uit Levitikus 2, kom ons bid net eers saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend kan stil word. Dankie dat ons U kan aanbid. Dankie vir U grootheid in ons lewens, U goedheid in ons lewens. En ons kom bid dat U vanoggend vir ons sal kom seën uit die woord uit, dat U ook vir ons die aspek van gebed sal kom leer, en dat ons dit sal kom beoefen tot eer en verheerliking van die kosbare naam. In Jesus naam alleen. Amen. Nou kom ons lees saam uit Levitikus hoofstuk 2, en ons lees vanaf vers 1 tot en met vers 11, waarin sê, en as iemand aan die Here 'n spysoffer bring, moet sy offer fyn meel wees, en hy moet die olie daarop giet en wierook daarby voeg. En hy moet dit na die seuns van Aaron, die priesters, bring, en die priester moet daarvan 'n handvol neem van die fyn meel met die olie, met al die wierook wat daarby behoort, en hy moet dit as die gedenkoffer op die altaar aan die brand steek, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En wat oorbly van die spysoffer is vir Aaron en sy seuns 'n hoogheilige deel van die vuuroffers van die Here. En as jy 'n spysoffer bring wat in die oond gebak is, moet dit fyn meel wees, ongesuurde koeke met olie gemeng en ongesuurde platkoeke met olie bestryk. En as 'n spysoffer van die bakplaat jou offer is, moet dit fyn meel wees met olie gemeng en ongesuurd. Breek dit in stukkies en giet olie daarop. Dit is 'n spysoffer. En as 'n spysoffer uit die pan jou offer is, moet dit van fyn meel met olie berei word. Dan moet jy die spysoffer wat daarvan berei word aan die Here bring. Hulle moet dit na die priester aanbring, en hy moet dit na die altaar dra. En die priester moet van die spysoffer, die gedenkoffer daarvan aflig, en op die altaar aan die brand steek, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En wat oorbly van die spysoffer, is vir Aaron en sy seuns, 'n hoogheilige deel van die vuuroffers van die Here. Geen spysoffer wat julle aan die Here bring, mag van iets wat ingesuur is berei word nie, want geen suurdeeg of heuning mag julle vir die Here 'n vuuroffer aan die brand steek nie. Tot en met sover uit vanoggend se gedeelte. Nou wanneer ons kyk na hierdie offer wat dan gebring word, die wonderlikheid van hierdie offer is dat die woordjie spys is dan die stamwoord wat te doen het met die woordjie van geskenk. En daarom beteken dat hierdie spysoffer was 'n offer gewees wat gegee was, wat beteken om te gee. Nou hierdie offer se gebed is om my te verander tot bruikbaarheid. En dit is wat hierdie spysoffer dan 'n wonderlike offer gemaak het. Ons het nou heel eers stil gestaan waar ons begin het met die beginsel van die offers van sonde wat gebaseer was op sonde. En daarom het ons dan gesien in Levitikus 5 was dit dan gewees ten opsigte van die skuldoffer, en dan ook ten opsigte van die sondoffer wat ons dan gelees het in Levitikus hoofstuk 4, maar dan het ons gesien ten opsigte van die dankoffer, wat die dankgebed is ten opsigte van die verandering wat die Here vir my kom bewerk het. Nou sien ons, nou het ons 'n gebed wat ons gaan beoefen, om te kan sê, Here, verander my tot bruikbaarheid. Ek het my sondes bely, ek is gereinig, ek is regverdig, ek is kind van God verklaar, maar nou ook dat ek dankbaar is daaroor. Nou wil ek in 'n dieper geestelike lewe met die Here ingaan, en dis die gebed van om my te verander tot bruikbaarheid. In Handelinge 1 vers 8 lees ons dan, hy sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. En dit beteken dat wanneer ons dan na Handelinge 1 vers 8 gaan dit oor die hele doel waarom die Here ons wil red, want hy wil ons gebruik. Hy wil ons as getuies die wêreld instuur, sodat waar ons onsself bevind, dat ons hom sal verkondig, en dat ons die evangelie sal verkondig aan die wêreld. En daarom is daar 4 elemente, en ek gaan net vanoggend hierdie 4 elemente aan die voorhou, om dan die gebed van u lewe dan in plek te kan kry, om te kan sê, Here, verander my, sodat ek bruikbaar kan wees. En dan sien ons die eerste element wat hiervan gepraat word, is die fyn meel. Nou dit is kosbaar as 'n mens dink aan die beginsel van fyn meel, want wat hier dan vir ons geopenbaar word,
is dat die koringkorrels word fyn gestamp, sodat daar nie 'n korrel sal wees van die koring wat afsonderlik herkenbaar sal wees nie. En dit beteken alles word fyn gestamp, en dit maak dat daar nie dan een koringkorrel sal wees wat sal uitstaan bo 'n ander koringkorrel nie. En daarom gebeur dit dat die beginsel daarvan is dat geen gedeelte is groter as 'n ander nie. Alles word fyn gestamp, en daar is 'n eenheid wat dan ten opsigte van die koringkorrels wat nou saamgegooi is, dat daar 'n eenheid is wat dan plaasvind. En dat die fyn meel dui dan op die eenheid wat gawes nie van mekaar oorskry nie. En dit beteken, en nou is dit vir my so kosbaar, want wanneer ons na hierdie gebed kyk, want hierdie is 'n vrywillige gebed wat gebid moet word, dis 'n vrywillige offer wat gebring moet word, dan kom dit daarop neer dat ons leef juis, wanneer ons kyk na die kerkbediening, dat mense baie maklik na ander mense rondom hulle kyk ten opsigte van hulle gawe bediening, en nou kom leer hierdie gebed vir my, dat my gawe is net so belangrik, soos 'n ander persoon se gawe. Al dink ek baie keer dalk ek is nie belangrik nie, al dink ek baie keer dat my gawe is eintlik maar 'n klein gawetjie, ek het nie werklik hierdie enorme gawe wat die Here vir sy kinders kom gee nie, dan gebeur dit dat hierdie gebed leer my dat my gawe is net so belangrik soos enige ander kind van God se gawe. Want die een oorskry nie die ander een nie. En dis wat Paulus dan vir ons kom leer in Romeine 12 vers 4 tot 6, waar hy sê, want soos ons in een liggaam baie lede het, en die lede nie almal dieselfde werking het nie, so is ons almal saam een liggaam in Christus, en elkeen afsonderlik lede van mekaar. En ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. En dit is wat vir my wonderlik is, dat die koringkorrels het in hulle vaste vorm verskil van mekaar. Maar wanneer dit dan fyn gestamp is, dan het die Here daardie verskilligheid, het hy tot niet gebring, sodat daar 'n eenheid tussen die koringkorrels gevorm kan word, dat daar 'n een liggaamfunksionering kan plaasvind, en dat hierdie funksionering wat dan geskied, dui op die samewerking van die verskillende lede in die liggaam, omdat die een dan nie die ander een oorskry nie. En daarom sal my gebed dan by hierdie fynmeel sal dan wees om te sê, Here, gebruik my in die eenvoudigheid van my as kind van God. En dat ek sal bid en sê, Here, leer my om nie na ander se gawes te kyk nie, maar om myne uit te leef. En dit is vir my 'n belangrike gebed, want wanneer ek hierdie gebed beoefen, dan leer ek myself om op te kyk na dit wat die Here vir my gee, en om dit wat die Here vir my gee, te gebruik, en nie my oog op ander te kom vestig nie, sodat ek nie die doel waarvoor die Here my roep, sal mis in my lewe nie. Dan sien ons die tweede element wat dan by hierdie offer betrokke is die element van olie. Nou olie simboliseer die Heilige Gees en die salwing van die Heilige Gees in die woord van die Here vir ons. En wanneer ons dan nou sien dat hier is nou olie betrokke, dan omdat ons weet is 'n vrywillige offer, dan weet ons dat die vrywilligheid is dat ek myself sal oorgee aan die werking van die Heilige Gees wat die Here vir my kom gee by my redding. En nou sê Judas 1 vers 20 vir ons, hy sê, maar julle, geliefdes, moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof. En nou sê hy hierdie woord, hy sê, en in die Heilige Gees bid. So wat het ons sê, hierdie offer gaan oor die gebed van Here verander my verbruikbaarheid. En nou is ek by die beginsel waar die Heilige Gees in my lewe na voorskyn moet kom in my gebedslewe en in my wandel. En nou kom ek en ek bid dan en sê, Here, ek wil in die Gees wandel. Ek wil in die Gees bid. En om in die Gees te bid, in die Heilige Gees te bid, beteken dit nou moet ek my begeertes eenkant sit en ek moet God se begeerte aanleenlik soek. Dit gaan nie nou oor my redding nie.
Dit gaan nie nou oor die dankbaarheid dat ek kind van die Here is nie, maar dit gaan nou daaroor dat ek die begeertes van God nou sal soek in my lewe, want om daardie begeertes te soek, is om daardie begeertes wil uitleef. Romeine 14 vers 17 sê vir ons, hy sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. En daarom dat olie betrokke was by hierdie offer, want ek kan nie 'n bruikbare instrument wees, as ek nie in die Gees van God wandel nie. Daarom sal my gebed dan rondom hierdie element wees om te sê, Here, alleen ek deur die Gees van God wil ek gelei word. Romeine 8 vers 14 sê vir ons, hy sê, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. En die kenmerk van 'n kind van God is om deur die Gees van God gelei te wil word. En is belangrik. Baie mense wil hulle self kinders van die Here noem. Baie mense wil graag in 'n verhouding met die Here staan, maar hulle is nie op die plek waar hulle waarlik deur die Gees van God gelei word nie. Dit gaan nog baie keer oor eie begeertes en eie gedagtes en dinge wat gaan oor hoe ek dinge wil hê en wat ek wil sê, en dit gaan nie oor die Heilige Gees wat my toerus nie. Daarom sal hierdie gebed 'n vrywillige gebed wees, want ek moet my vrywilliglik as kind van God kom neerlê voor die Here en sê, Here, deur u Gees wil ek gelei word. Nie deur my denke nie, nie deur wie ek is nie, maar deur wie u is. En daarom ook dat Romeine 8 vers 26 en 27 vir ons kom leer, dat wanneer ek deur die Gees van God gelei wil word, dan weet ek nie altyd wat om te bid nie, ek weet nie altyd wat is die beginsel van wat ek moet beoefen om die hartklop van God te raak te sien nie. Dan kom leer Romeine 8 vers 26-27 vir ons, en net so kom ook die Gees ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge, en hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En sien u dat die wil van God dan hier deel word van ons lewens, dat ons volgens die wil van God wandel, omdat ons dan die salwing van die Heilige Gees soek, die leiding van die Heilige Gees soek, as 'n vrywillige begeerte in my hart. En dan sien ons die derde element, wat dan vir ons opgeteken word by hierdie offer, is die wierook element. Nou waarvoor wierook? Wierook gee 'n lieflike geur af, as dit met vuur in aanraking kom. En vuur is die toets van ons harte, en moet ons harte nie smelt nie, maar wanneer maar 'n lieflike geur van beproewing en staande hou, moet dit afgee. So wanneer ek dan deur louteringsvuur gaan in my lewe, wanneer ek dan getoets word in die lewe, wanneer dinge vir my partykeer moeilik raak, dan moet dit 'n lieflike geur afgee. Dit moenie laat ons smelt nie, dit moenie laat ons wegkwyn nie, dit moenie laat ons verbrand nie. En daarom, wanneer ons dan na hierdie spysoffer kyk, wanneer ons na hierdie offer kyk van vrywilliglikheid, dan is dit 'n ernstige oproep, waar ek myself op 'n plek moet plaas en sê, Here, stuur die toets in my lewe, sodat ek deur die toets kan leer om 'n lieflike geur vir u te wees. In Jeremia 17 vers 9 en 10 lees ons, hy sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit. Wie kan dit ken? Ek, die Here, deursoek die hart, toets die niere, en dan om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handeling. Nou waaroor gaan dit? Hierdie gaan dan juis om vrug na vore te bring in my lewe. Hierdie offer is juis om vrugbaar te wees in die koninkryk van God. En daarom is dit 'n geur van lieflikheid wat gegee moet word. Omdat dit gaan oor my gewilliglikheid om verander te word vir bruikbaarheid.
En die vrug van my handeling is die openbaring van hoe bruikbaar is ek in die koninkryk van God. Hoe kan die Here my gebruik? En daarom my gebed is dat die Here my dan sal toets en beproef tot waardigheid vir bruikbaarheid. Nou dit is een van die groot uitdagings, want dit is iets wat ons nie altyd in ons lewens wil ervaar nie. Ons wil nie altyd getoets word nie. Ons wil nie altyd beproef word nie. En is interessant dat as jy gaan kyk na Godsman, as jy gaan kyk na Josef, as jy gaan kyk na die Here Jesus, dit word van die Here Jesus sê, dat hy was die beproefde steen, hy was die getoetste een. Hy moes gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Dan besef ons dat as ek en jy 'n goddelike lewe wil leef, gaan ons die gebed van toetsing moet bid. Want die gebed is om te sê, Here kom en kom toets my hart. Is my hart 'n hart wat 'n lieflike geur versprei? Of is my hart 'n hart wat swak word wanneer moeilike dinge oor my pad kom? En daarom is my gebed om te sê, Here kom toets my en kom beproef my tot waardigheid vir bruikbaarheid. In Psalm 26 vers 1 tot 3 lees ons, hy sê, doen aan my reg, o Here, want ek wandel in my opregtheid, en ek vertrou op die Here sonder om te wankel. Toets my, Here, en beproef my. Keur my niere en my hart, want u goedertierenheid is voor my oë, en ek wandel in u waarheid. Nou wanneer ons kyk na die eerste sin waar hy sê in vers 1, hy sê, doen aan my reg, o Here, dan bedoel die psalmdigter hier om te sê, Here, laat my in regverdigheid kom, want ek wandel in my opregtheid en vertrou op die Here sonder om te wankel. Hy sê, maar nou, omdat ek glo dat ek wandel in opregtheid en vertrou op die Here sonder om te wankel, en hy sê, Here, bring regverdigheid aan my, nou kom hy en sê, Here, toets my of dit regtig so is. Toets my en beproef my. Keur my niere en my hart. En hierdie is 'n diep gebed, want hierdie is die gebed waar ons die Here moet vertrou, en waar ons die Here moet vra om dinge oor ons pad te bring, wat ons bietjie skud. Dis nie lekker om geskit te word nie. Dis nie lekker om baie keer dinge te ervaar, wat my kan laat wankel nie. Maar dit is juis dat ek en jy in waardigheid voor die Here sal wees, sodat ons in waardigheid 'n lieflike geur aan die Here sal gee. En ek kan nie bruikbaar wil wees, as ek nie nog die verandering wil ervaar nie. Daar's dinge in my lewe wat eers moet verander, sodat die lieflike geur na vore kan kom, en daarin gaan ek dan bruikbaar wees, want dan word ek 'n geur, ek word 'n wierookgeur, wat ander mense na Jesus toe lei, wat ander mense na Jesus toe trek. En daarom moet ek nie iets wees wat afstootlik kan wees nie, maar ek moet iets wees wat aantrek. Ek moet soos 'n magneet, moet ek mense na Jesus toe trek. En hoe trek ons? Deurdat ons 'n geur van lieflikheid is. En so is dit. Ek bedoel, kom ons vat ons eie lewens. As jy die oggend klaar gestort het, dan smeer ons maar bietjie deodorant aan ons lyf. Hoekom? Want ons wil nie later in die dag, wanneer ons getoets was en beproef was met werksverrigtinge, wil ons later soos iemand ruik wat na sweet ruik nie. Ons wil 'n lieflike geur afskei. Dit maak nie saak hoe moeg en hoe lam en hoe tam ek is nie, maar die geur wat mense by moet ruik, is nog steeds om te sê, hulle is gemaklik in my teenwoordigheid. Andersins, as hulle hierdie sweet gaan ruik, en hulle ruik hierdie afskeiding van die liggaam, omdat ek nou hard gewerk het, en ek was bedrywig, wat gebeur outomaties? Mense staan so bietjie verder van jou af weg, want jy het 'n sweetgeur. En dis juis wat dit beteken in die geestelike lewe, dat wanneer ek en jy in die geestelike lewe bedrywig raak, en ons raak besig, dan moet ek nie 'n sweetreuk afskei, omdat ek bedrywig was nie, maar ek moet 'n geur afskei, wat nog steeds mense na my toe trek, sodat ek hulle aan Jesus kan voorstel. Die laaste element wat ek vanoggend by wil stil staan, is dan die sout element wat betrokke was by hierdie spysoffer. En dit was die element gewees wat in kontras
met heuning gestaan het. Dit was vir my kosbaar om dit ook te ontdek by hierdie gebed, die gebed van bruikbaarheid. Waarom? Want heuning bewerk verderf, terwyl sout dit te teenwerk. En dit sou gebeur het dat wanneer die heuning dan verbrand sou word saam met die offer, dan sou dit verderf na vore bring, want daar is 'n gisting wat plaasvind, terwyl sout dit teenwerk. Nou wat interessant is, met die kontras van heuning en sout, is dat heuning klink altyd beter op die oor, dit lyk beter, dit proe beter as sout. Maar die uiteinde daarvan, is dat dit veroorsaak nie 'n aanvaarbare offer nie. Terwyl sout in die begin, dan is dit nie 'n lekker smaak nie, dis nie 'n lekker vorm nie, dit ruik nie eers lekker nie, maar wat interessant is, die uiteinde van sout, is dat dit verderf teenwerk, en dit maak dat hierdie dan 'n aanvaarbare offer is. Nou hoekom is dit belangrik om daardie kontras te ken? Want daar's baie dinge wat ons in ons lewens beoefen, en ons hoop dat dit 'n glimlag op die Here se gesig sal plaas. So ons gaan met die standpunt uit dat ek bring heuning na die Here toe. Ek bring iets smaaklik na die Here toe. Ek bring iets vir die Here wat dit voel lekker, dit proe lekker, dit lyk mooi, want sout, 'n heuning is 'n pragtige kleur aan hom. Maar die probleem is, dat dit wat ek na die Here toe bring, is nie noodwendig aanvaarbaar vir die Here nie. En daarom dat die Here se opskrif was, of sy opdrag was gewees, om sout in hierdie spysoffer in te werk. Want luister wat sê in Levitikus 2 vers 11, hy sê, geen spysoffer wat julle aan die Here bring, mag van iets wat ingesuur is berei word nie, want geen suurdeeg of heuning mag julle vir die Here 'n vuuroffer aan die brand steek nie. En nou gebeur dit, daar baie dinge is, wat as offer van bruikbaarheid, wat ek wil gee. Ek wil graag vir die Here bruikbaar wees. Ek wil graag vir die Here iets doen. En nou doen ek dinge, en dit voel vir my, dit is soos heuning. Dit is iets wat wonderlik is. Maar die uiteinde daarvan is die verderf. Omdat my hartsbegeertes daarin was, en nie God se hartsbegeerte daar was nie. Dit beteken ek het dinge gedoen volgens my begeertes, volgens wat ek dit wou gehad het, en nie soos wat die Here dit wou gehad het nie. En daarom is hierdie spysoffer nie 'n maklike gebed om te beoefen nie. Want hierdie gebed is om waarlik sout te wees, al maak dit baie keer ook seer, sodat verderf teengewerk kan word. En omdat ons weet dat sout het 'n metode om higiëniesheid te bevorder. En as ons byvoorbeeld dink aan die spreekwoord wat sê, moenie sout in iemand se wonde invryf nie, maar eintlik die beginsel is om juist sout in te vryf, om daai wond skoon te maak, is om daardie infeksie uit te werk, sodat die wond ten volle kan genees. En dit gebeur dat wanneer ek en jy sout van die aarde wil wees, dan beteken dit dat ek en jy moet dinge baie keer na vore laat kom wat seer maak. Op 'n mooi manier, ek gaan nou net vir u wys. Dit moet skoon maak. Dit moet reiniging bewerk. En dis nie altyd lekker nie. En daarom, wanneer ek bid en sê, Here, maak my sout van die aarde, dan beteken dit dat ek moenie my begeertes aan mense openbaar nie. Ek moenie volgens mense se begeertes optree nie. Ek moet volgens God se opdrag optree, al maak dit baie keer seer. En daarom Matteus 5 vers 13 wat sê, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit beteken as die sout nie meer as 'n reinigingsmiddel gebruik kan word nie, as sout nie meer smaakvol kan na vore bring wanneer dit geoffer word nie, dan deeg dit nêrens meer voor as om buite gegooi en deur mense vertrap te word nie. En dan kom Paulus en dan leer hy vir ons in Kolossense 4 vers 6 hierdie woord, hy sê, laat julle woord altyd aangenaam wees, en dis belangrik, want nou beteken dit, ek het nou gesê, dit wat ons baie keer moet verkondig, maak seer.
Maar nou moet ons dit op so 'n mate verkondig, dat die seer wat dit maak, is nie die seer wat ons veroorsaak nie. Dis die seer wat die oortuiging van die Heilige Gees bewerk. En dit beteken, daardie oortuiging, dat dit wat verkeerd is in my lewe, is nie lekker om oortuig te word daarvan nie, maar die Gees oortuig my, sodat ek daarvan kan afstand doen. Nou sê Paulus, hy sê, wie ons moet wees is, laat julle woorde altyd aangenaam wees, met sout besprinkel, sodat julle kan weet hoe julle iedereen moet antwoord. En een ding van hierdie offer, omdat dit 'n vrywillige offer is om te sê, Here, dis 'n offer van bruikbaarheid, dis 'n gebed van bruikbaarheid. Here, kom verander my, sodat ek bruikbaar kan wees. Kom verander my, sodat ek nie sal skroom om die waarheid te verkondig nie. Dat ek nie sal skroom om die evangelie van Jesus suiwer te verkondig nie. Dat ek nie sal skroom om die woord te gebruik as 'n vermaaning, as 'n teregwysing, as 'n onderwysing en 'n onderrigting. Maar my woorde moet met sout besprenkel wees. Dit moenie my hartsbegeerte wees wat geopenbaar word in my woorde nie. Dit moet God se hartsbegeerte wees wat hierin geopenbaar word. En daarom sien ek baie duidelik dat hierdie offer is een van die moeilike offers wat kinders van die Here na die Here toe bring. Want dit is hierdie offer wat my die gebed laat bid, om te sê, Here, verander hier, as kind van God. Nie verander om gered te word nie, nie verander om hemel toe te gaan nie, maar verander om heiliger te leef. En om hierdie 4 elemente wat vir ons in Levitikus 2 vir ons opgeteken is, om dit aan deel van ons lewens te maak, is die uitdaging om dan werklik die Here toe te laat, om 'n ware verandering na heiligheid in ons harte duidelik te bewerk, sodat minder van ons en meer van God na vore kan kom. Dat wanneer ons dink byvoorbeeld aan die olie, wat die Heilige Gees simboliseer, is dit die olie wat betrokke is, nie ek nie. Die Heilige Gees is betrokke. As ons dink aan die wierook, om te weet dat dit 'n wierook is, 'n lieflike geur is, wat mense aan Jesus voorstel, nie aan my nie. Die fokus is Jesus. Het gaan nie oor hoe goed ek is nie. En daar's baie dinge waarin ek goed is, maar dit versprei nie 'n lieflike geur nie. Dis alleenlik die werking van die Heilige Gees in my en deur my, wat die lieflike geur na vore bring. En dan om te kan weet, ek kan in my beste pogings, as kind van die Here, kan ek 'n bruikbare instrument wil wees, maar ek is dalk besig met heuning, en nie met sout nie. Dit proe lekker, dit lyk lekker, dit is lekker, dit lyk mooi, maar die uiteinde daarvan is die verderf, omdat ek op die einde van die dag my hartsbegeerte daarin gesit het, en nie God se hartsbegeerte daarin gehad het nie. En mag jy in hierdie gebed, mag jy werklik waar die oorgegewe vrywillige offer na die Here toe bring van spys, wat die offer is om te gee. Mag jy jouself gee vandag vir die Here, sodat jy 'n offer van bruikbaarheid kan word. En ongeag hoe ander mense se verhoudings met die Here lyk, en hoe jy daarna kyk, by hierdie offer word die koringkorrels fyn gestamp, sodat 'n eenheid in die liggaam van Christus bewerk kan word. En as jy vandag kan voel, maar ek is dalk net die puntjie van die liggaam, ek is nie so belangrik nie, dan beteken dit, jy's deel van die eenheid, en jy's deel van die samehorigheid, sodat jy in jou roeping waarlik ook die Here kan vereer en verheerlik. En daarom moenie vaskyk teen ander gawes nie, want ons almal word in die liggaam van Christus fyn gestamp tot eenheid, en die een staan nie bo die ander een uit nie. Die wysvinger is nie belangriker as die pinkie nie. Die wysvinger is nie belangriker as die klein toentjie nie. Die voet is nie belangriker as die tone nie. Die bene is nie belangriker as die voete nie.
En dit is wat dit bedoel van die koringkorrels wat fyn gestamp word, sodat daar 'n ware eenheid kan plaasvind, en dat die een staan nie bo die ander een uit nie. Maar wat die Here ons vra is, dat jy, in wie jy is volgens die Heilige Gees, dat jy sal bid en sê, Here, kom en gebruik my vandag tot U eer. Kom ons bid saam. Amen. Here Jesus, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om U te kan aanbid. Dankie vir hierdie offer, dankie vir die gebed rondom hierdie offer, om te sê, Here, dat ons lewens vandag aan U kan kom gee as 'n spysoffer, 'n offer om te gee, 'n offer om verander te word tot bruikbaarheid. En Here, so het U vir ons 4 dinge geleer wat belangrik is, en dit is om dat ons fyn gestamp sal word, sodat ons in 'n eenheid van mekaar sal wees. En daarom die gebed is, Here, dat ek die gawe wat U aan my toevertrou het, dat ek daarin ten volle dit sal uitleef en sal wandel, en dat ek nie sal kyk na die ander se gawes nie, maar ook omdat U die Heilige Gees deel van ons lewens gemaak het, dat U ons kom salf met die Heilige Gees, die olie wat hierby betrokke was, dat ons werklik waar kan vra, Heilige Gees, kom lei U vir ons, dat ons in die Gees sal bid en in die Gees sal wandel, en dat ons werklik waar die wil van God sal beoefen, maar dat ons ook 'n lieflike geur sal wees vir hulle wat Jesus nog moet ontmoet, dat ons mense sal trek na Jesus toe, dat ons 'n ware wierookgeur sal afgee, maar dan ook heel laaste, Here, dat ons waarlik die sout van die wêreld sal wees, en dat ons, al dink ons baie keer, dat heuning is beter as sout, al dink ons baie keer dat dit wat ek nou doen, dat dit werklik waar dit is wat U verheerlik, dat ons sal besef, dit gaan nie oor wat ons wil hê nie, dit gaan oor wat U wil hê, en dat ek absoluut sal sê, Here, kom en kom toets en deursoek my hart en my niere, kom beproef my, is dit my begeerte, of is dit U begeerte, en word U alleen verheerlik in Jesus naam. Amen.